Goed, vinnige recap. Newton se eerste wet. Wie kan vir my sê waaroor gaan Newton se eerste wet? Now we'll get to his gravitational law. Newton se eerste wet sê vir my 'n voorwerp gaan in rusverkeer of teen 'n konstante snelheid aanhou beweeg tensy daar 'n eksterne nettokrag op hom uitgeoefen word. And we call that the law of inertia. So something will try to remain in the state that it is except if an external force is being exerted on it. Okay. Newton se tweede wet het gegaan oor wat gebeur as daar nou daai eksterne krag is. So now we actually have an external force working in on an object. So then that object will accelerate. Where? In die rigting van die nettokrag altyd. En dan sê hy ook vir ons, hoe gaan die versnelling lyk? Versnelling gaan direk eweredig wees aan die krag en omgekeerd eweredig wees aan die massa. Now, Newton's third law. Het julle eintlik al 'n klein bietjie meer in kontak gewees? Because Newton's third law says that for every, well, it's sort of like a little life lesson. Like for every action there's a reaction. So vir elke iets wat gebeur daar weer iets terug. Okay, so Newton se derde wet sê vir ons, indien voorwerp A 'n krag op voorwerp B uitoefen, sal voorwerp B 'n gelyke krag in die teenoorgestelde rigting op voorwerp A uitoefen. And how can we see that? Quickly press down on your desk, straight downwards. Okay? As jy byvoorbeeld dit doen, ek druk nou hier op die kant van 'n boek, maar dit maak nie saak nie, jy hoef jouself te beseer nie. If you do that and you look at your hand, then you'll see that there's a mark there. Selfde as jy druk, dan kan jy mos voel iets druk teen jou. Okay? And that's exactly what Newton's third law says. It says for every force, there is an equal in magnitude, but in the opposite direction. Okay. Nou, dit baffel ons baie keer 'n bietjie, want as ek nou byvoorbeeld teen 'n muur gaan druk, if I'm leaning against that wall, then that wall is actually pushing back on me. Maar dan voel dit vir jou maar die muur staan aan stil. So hoe kan hy terugdruk op jou? Onthou die muur is daarom 'n fondament onder. Okay? So hy gaan nou nie begin rondvlieg nie. So it's the same as when someone makes a rugby tackle. Of jy die een is wat getackle is en of jy die een is wat getackle het. Albei van julle voel tog 'n impak. Dit gaan maar net oor wie staan actually vas genoeg op hulle voete en dan as jy nie vas genoeg staan nie, gaan die krag jou omnak. So dit julle weet self, dit kan gebeur dat jy kan dalk die een wees wat getackle het, maar jy is op die ou en die een wat op die vloer lê, né? So daar's altyd vir elke krag wat daar is daar 'n teenoorgestelde in rigting, maar gelyke in grootte krag. OK. Goed. Hierdie gaan ons later toepas op Newton se gravitasiewet ook. And this is where it gets complicated. So Newton's gravitational law says that every object in the whole universe attracts every other object in the whole universe. Oh, isn't that nice? So almal van julle trek mekaar aan. Ew. Okay. And with the same force that ek gaan nou maar nie name noem nie, net nou maar raak julle skaam of net nou maar as ek reg, okay? So dieselfde aantrekkingskrag wat Jannie op Sunny uitoefen, oefen Sunny op Jannie ook uit, maar in die teenoorgestelde rigting. So in other words, ons is nie nou filosofies nie, ons praat net van die mechanika daarvan, okay? It's a fact. Newton said so it's a fact. Okay, so dieselfde gravitasiekrag wat die aarde op jou uitoefen, oefen jy op die aarde uit. Nou, hoekom as ek by die venster uitspring, kom die aarde nie na my toe nie. Hoekom gaan ek af na die aarde toe? Yes, but I have the same gravitational force on the earth as that it has on me. Yes, it's about mass, because we said that net force, what happens with acceleration? Dis omgekeerd eweredig aan die massa. So, my massa is, dankie tog, bietjie minder as die aarde se, né? So ek gaan afwaarts versnel. Die aarde gaan nie opwaarts versnel nie. Okay. So, but that is also an action-reaction pair. So let's look at this bottle. Bottle is standing on desk. Okay. Nou moet ons 'n paar aksie-reaksiepare hierso identifiseer. Okay. Die eerste een is die bottel rus op die bank. So die bank druk terug op die bottel. What do we call this backwards pushing force?
Julle doen nog die hele tyd. As iets op 'n oppervlakte staan, dan is die krag wat boontoe druk mos die normaal krag. Okay, mooi. Die ander kragpaar wat hier aan die gang is hierdie bottel is nog steeds blootgestel aan die gravitasie van die aarde. Stem julle saam? En dan is daar teenoorgestelde een ook. Okay. A little more complicated. Let's say I have a wall. Hi. Dis nie 'n mooi een nie. And I have a block being pushed against the wall. Ek gaan nou nie 'n handjie probeer teken nie. Okay. So ek druk 'n boek teen die muur vas. Okay. Let's look at a few action-reaction pairs there. Ek druk op die boek. So wat doen die boek met my? Hy druk terug na jou toe. Okay? Maar as ons verder kyk na die boek, we're just looking at the book now. So it's doing that and pushing in the opposite direction. It's being pushed against the wall, so the wall is pushing back against it as well. Maar daar's nog een. Yes. Gravitasie trek hom af. So hy het 'n gravitasiekrag op die aarde ook. Okay. And for each of those action-reaction pairs, within each pair, the magnitude will be the same. So as ek 20 Newton daai kant toe is dit 20 Newton terug, maar die rigting gaan teenoorgestelde wees.